Hallo julle, dis Marlene Odee en ons sit hier in die Mielie Ateljee saam met Magda en Bernice van Pay It Forward hier in Bloemfontein. Vertel ons 'n bietjie meer van julleself en bietjie oor Pay It Forward. Ons het Pay It Forward in 2019 begin met die doel, ons het besef, ons het baie organisasies in Bloemfontein wat minder bevoorregte mense help, maar hulle kan nie almal dra nie. Toe het ons besluit om gaan Pay It Forward begin met die doel dat die publiek die mense kan help. Meer betrokke kan raak Verseker, by die ja. mense. Dat dit nie 'n organisasie is nie, maar dat die gemeenskap self betrokke raak met hulle. En dat die skenker direk met die persoon in kontak kom wat hulp nodig het. Ja, laat hulle ook kan sien, Sien waaroor dit gaan waaroor en dit gaan, alles. wat is die Buite, ja. omstandighede en En dan sê gou vir my wat, julle is nou so van 2019 af het julle dit aan die gestig. gang, ja. Enigiets al lekker gebeur aan die gang? Vertel ons 'n bietjie oor die laaste, hoeveel jaar is dit nou? 7 jaar? Ja. 7 jaar? Ja. Vertel ons bietjie oor die laaste 7 jaar. Wel, daar het al baie goeie goed gebeur. Ons het ons uitreike, hospitaal uitreike wat ons elke jaar doen vir so oor Kerstyd vir die kinders in die hospitale. Ja, julle is seker nou baie besig hierdie tyd Ja, want van nou het die ons al jaar. hierdie verskillende uitreike wat opkom, so en Verseker nou in die Kersfeestyd en met die kindertjies wat Ja, veral met siek kinders. Ag, die ou kindertjies. Omdat ons probeer dit nou nie met ander organisasies, so kan ek sê, bots nie. So nou doen ons iets anders wat hulle nou weer nie doen nie. Okay, wonderlik. Ja. Het jy enigiets om by te voeg? Nee, Het julle nee. vir my 'n suksesstorie in die Oek, laaste daar. 7 jaar waar julle gehelp het wat vir julle regtig uitgestaan het? Daar is eintlik baie. Persoon of Ja, in perspek iets wat vir julle uitgestaan het, wat het dit vir julle beteken? Iets wat vir julle uitgestaan het in die laaste 7 jaar waar julle regtig 'n verskil kon sien in iemand se lewe. In my geval op Bloemspruit het ek 'n seun. Sy pa is dood toe sy 14 jaar oud. Hy het 'n bietjie van die pad af beweeg en ons het hom gehelp en op 'n stadium het ons nie regtig moed gehad nie. Ons het gedink bietjie van 'n los case. En ek moet reguit vir jou sê, daai kind het my verbaas. Hy is vandag, ek sal nie sê suksesvol nie. Hy is op sy eie. Hy is selfonderhoudend en hy gaan goed aan en ook van Pay It Forward, as hy kan, dan help hy ook iemand. Alhoewel hy dit nie baie breed het nie, maar as hy 'n ekstra dingetjie het, dan gee hy vir iemand wat ook iets nodig het. En dit is wat Pay It Forward beteken. En dit is wat Pay It Forward beteken, ja. Iemand het my gehelp, ek gaan weer iemand anders help. Hoorie Jessie, dis 'n wonderlike storie. Dis so mooi dat iets wat met jou gebeur het, jy ook vir iemand wil mee help, want hulle sê ook mos altyd, jy kan nie iemand help as jy nie self deur dieselfde situasie was of iets soortgelyk was mee nie. Ja, en dit is, ek dink baie Pay It Forward is omdat ons samel nie, ons samel goedjies in en ons kan dit gaan uitdeel, maar is baie lekker as iemand sê hy wil ietsie skenk, maar hy wil self betrokke raak. Hy wil self iemand Self sien gee. en Hy wil self sien waaroor dit gaan. En dit is waar op die ou einde van die dag, dit is waaroor dit gaan. Dit gaan oor die verhoudings wat jy opbou, né? In die hele Bybel staan daar oor die verhoudings wat mens moet opbou in jou lewe. Dit is ons myn missie hierso, is om verhoudings op te bou. En as jy self as 'n gemeenskap betrokke raak by so ietsie, dan bou jy mos 'n verhouding op met daai Jy doen. persoon. Dit is Dis soos die oom wat ongelooflik. ek gehad het, hy het agter in die veld in 'n, kan ek sê, buitekamer gebly. En so het ek 'n kombers en ek bly die kombers rondry in my kar. En die dag besluit ek, weet jy wat? Hy het nou nie vir my gevra vir 'n kombers nie, maar dis winter en dis vrek koud, dis in Julie maand. Ek gaan nou na hom toe ry en hierdie kombers hom vat. So kom ek by hom, ek klop aan sy deur, maak nie oop nie. Die man wat langs hom bly sê van, nee, maar hy moet daar wees. En soos ek terugloop kar toe, kom die oom toe uit. Toe is die oom besig om probeer sy lewe te neem. En van daar af, as hy my sien, dan sê hy vir ek is sy lewende engel. Omdat ek hom daai dag gered het. Want hy was op daai stip. Wat hy Hy was was op pad. klaar, hy was moedeloos, hy kon nie meer nie. En van daar het ek altyd met hom gewerk en as ek, hoe kan ek sê, as ek ietsie ekstra het, dan sal ek maar altyd kyk dat ek vir hom ietsie vat. Want hy het ook nie kinders nie, hy het niks nie. Hy's Jy het 'n persoonlike verhouding op hierdie stadium met hom. Ja, En hy sien jou as hierdie as sy engel. Ja, as redder. Ek het hom gered daai dag. Ja, dis ongelooflik. Dit is watse uitdagings het julle op hierdie stadium? Op hierdie stadium is daar baie uitdagings. Want ons, soos ons nou met Kerstyd begin, is hoe kan ek sê, daar's nie kos nie. SASSA pensionaars, hulle sukkel. Hulle sukkel regtig om te oorleef op wat hulle het. Weet en die kindertjies kan ons nie altyd verstaan nie, weet hoekom kan die maatjie nou maar 'n persentjie kry en ek kry nou nie 'n persentjie. Ja, daar's baie van daai selfde kinders wat in huise sit wat sonder kos skool toe gaan in 'n dag. Kom hulle by die huis, dan is ook niks nie. Joh, dit is hoe kan 'n mens betrokke raak by julle? Hoe in plaas daarvan om 'n skenking te gee, weet tyd gewys. Want ek meen, jy sê dit kos jou niks om net vir 'n 10 minute by iemand te gaan sit en net te gesels nie. Ja, veral by die ou mense, hulle geniet. Hulle geniet nogal die geselskap. So, waar en hoe kan mense betrokke raak? Ons het die Facebook page wat julle kan, hoe kan ek sê, aansluit by en kyk wat is die nood elke dag en wat gaan aan. Dan het ons, julle kan my e-mail, julle kan ons kontak op WhatsApp. Ons vra, okay, maar hoor hier, so ek wil graag iemand gaan sien die naweek. Soos ons as gesin wil iemand gaan besoek, dan kan ek vir julle deur laat gaan na die persoon toe. Nommer, het julle 'n nommer? Jy kan hom sommer oor die lug sê. As my nommer is Bernice, is 061 055 8762. Magda. Dis Magda 084 988 0743. Kan my ook WhatsApp as daar enigiemand is wat wil help. Ja, ek wil net so half 'n opsommingkie gee ook hier. So dit is pay it forward en ek doen 'n beroep regtig op die gemeenskap. Raak betrokke. Raak betrokke by jou naaste. Almal is jou naaste. So ja, ek doen graag 'n beroep op almal. Kontak vir Bernice en Magda. Hoor waar kan julle betrokke raak, want pay it forward. Gee vir iemand, dit gaan weer trippel te terugkom na jou toe op die ou einde van die dag. Ek meen, as jy jou laaste 5 sent uitgee, gaan jy sien daar kom 'n R50 in jou lewe in. Dit is soos my oupa altyd sê, jy kan nie ontvang met 'n toe hand nie. My ouma het ook altyd gesê. En ek is met daai ding groot gemaak van ek kan onthou. Ek staan nou ek baie ouma het ook so uitgedeel. Ja, nee, ek sê vir my ouma, luister, jy het nie geld nie, moenie nou vir my, dan sien ek nie, hier stop sy R100 hier in. Ja. En dan dit, dan kom dit weer terug na haar toe op die einde van die dag. En dit is hoe mense, ek dink dit is waar julle ook dit begin het. Ja. En mense moet nie dink, ek wil graag help, maar ek kan jou dalk net help met 'n pakkie rys of 'n pakkie mieliemeel. Dit is te min nie. Daai pakkie mieliemeel is iemand se kos vanaand. Of 'n broodjie, of maak nie saak wat nie, dis iemand se kos vanaand. So, jy hoef nie 'n duisende rande se goed te skenk nie, as jy 'n broodjie extra het. Wat 'n kombers in die kar gehad het. Wat ek heeltyd meer rondry. Ja. En die Here het op jou hart geneem om dit nou vir die oom te gee. So, geen skenking is te min nie. Geen skenking is te min of te groot. Asseblief ook nie te groot nie. Te groot nie, nie te so. Ons is tevrede met enigiets, wat elke bietjie help. En met die Kersprojek, as boetie en sussie ekstra speelgoed het, alles te tweedehands. Ons maak dit skoon, maak dit reg. Dis my altyd opval van die Ja, dit was in my Kersprojek in die hospitaal. En daai kinders kry tweedehands speelgoed. Ja. Maar hulle ouers is op Kersfees nie by hulle nie. Want ek koop tweedehandse speelgoed, want jessie, die speelgoed is nou so duur. Daai kinders kry tweedehandse teddies, sulke tipe goed. Ja. Hulle ouers is baie keer nie op Kerstyd eers by hulle nie, want hulle is terug huis toe en hulle kom in van ander dorpe af. Daai kind se gesig op daai stadium, as hy net daai speeldingetjie kry. Ja. Ek net gou vraag, net so logistieke gewys, as die mense nou speelgoed skenk na julle toe, dan kontak hulle julle, of kan hulle self 'n pakkie opmaak en dit vir julle of is dit nou net as hulle 'n teddy wil skenk of so iets? Ek wil nou net seker, kan hulle ook 'n pakkie opmaak vir julle? Hulle kan 'n pakkie opmaak, hulle kan deur ons die pakkie laat aflewer, of hulle kan self 'n pakkie aflewer. Nou kom na Bloemfontein, kom ons maak vir hierdie kinders 'n lekker Kersgeskenk. Want dit is, daai kindertjies, my hart breek as dit by kinders kom. Ja, dit is baie so, maar net daai joy in hulle oogies, daai oogies wat so helder en blink, net omdat ek 'n Barbie gekry het, of 'n teddy gekry het, of 'n karretjie gekry het. Iets, ek het dan iets gekry ook vir Kersfees. Jessie, hoor, ek sê vir julle baie dankie vir die werk wat julle doen daar buitekant. Laat julle mense leer ook om te pay it forward. Dit gaan nie net oor dat julle die organisasie run nie, maar julle leer die gemeenskap om ook betrokker te raak by julle naastes. Dis vir my so En die belangrik. ding is pay it forward gaan ook nie altyd net oor jy moet iets gee nie. 'n Gebed is ook pay it forward. Of soos net soos wat ek nou gesê het, gaan sit net by iemand en gesels vir 5 minute. Dit is ook belangrik. Party mense, soos jy sê, die ouer mense in die ouer huise en so. Geniet dit verskriklik. Ek weet so rukkie terug het ons met die kleuterskole, dan die kleuterskole elke jaar, dan gaan hulle 2 keer 'n jaar gaan hulle ouer huise toe. Dan gaan sing hulle en hulle gaan gee 'n blommetjie of 'n wat ook al. En dit beteken vir iemand so baie. Ja, want daar's baie van daai ou mense daar sit met niemand. Met niemand, hulle kinders is oor see en hulle is daar so 'n Kersprojek wat julle ook hardloop vir die ouer mense vir 'n Kers? Op die stadium nou nog nie. Ons is ons opkomende Kersprojekte is nou die hospitale en dan het ons die Edenburg straathonde projek ook. Yes, dit is waar julle in Baak nou weer saamkom, hè? Ja, dis heel twee verskillende. Okay, want ja, sy het ook ek het 'n tannie in Edenburg self wat daar bly. Nou sy sal soos fisies gaan. Sy het al hierdie straathonde wat uit eie lokasies en goed uitkom, sal sy nou voer by haar huis. Nou, dan vat ek vir haar honde kos en daai tipe goed deur, een keer 'n jaar. Wonderlik. Dis al wat ek nou op die stadium vir haar mee kan help. Dis pay it forward. Ja, it's pay it forward. Ja. So kom mense in Bloemfontein, ek daag een en elkeen van julle uit om te pay it forward vandag. Gaan doen iets vir iemand van jou naaste. Kontak asseblief vir Bernice, kontak vir Magda, kyk hoe julle kan betrokke raak en kyk waar julle kan leer om deel te word van Pay It Forward. So julle, ek sê vir julle baie, baie, baie dankie. Ek het hoendervleis van die werk wat julle doen vir die mense. Dankie vir julle, hoor. Is reg, dankie.